Hi, ons is hier by die Staatstheater. Ons is besig met die asproduksie. Ons is besig om in te trek in die repetisies. Alles is besig om baie goed te gaan. En onthou om jou kaartjies te kry by CompuTicket. Ons speel van die 3de tot die 11de Junie hierso by die Staatstheater in die Momentum Theater. Maak seker jy kry jou kaartjies en kom ontmoet gerus die span. Sebastian Skutte speel Potty, die ander Reiners speel Asias. As Poestertjie word gespeel deur Shanae O'Brien en Aster word gespeel deur Soerike Snyman. Dit word met trots vervaardig deur myself en die Staatstheater en ons sien baie uit om julle hier te hê. Bye bye.